naam is Joshua Blom. Ek was eerst bekend gestel in die competitie deur Facebook. Ek het net Facebook gebrowsed en toe sien ek hulle adverteer die competitie. Toch ek sal inskryf, gedink ek gaan ek my gedig instuur en dis dit, maar nou hier staan. Ek is een derde jaar geneeswese student. Ek het nog eens een rukkie terug begin skryf, toe ek 15 was, ek is nou 20. En dit is bietjie moeilik om 'n balans te vind tussen die linker en regter kant van jou brein. Daar is iets wat soos ingenieurswese, maar hierdie is een van my nuutste gedigte. Sien ek jou, as die son verduister in die ewigheid van donker, en die sterre verklaar hul lig sonder woorde, dan sien ek jou. As die strand se suis verdof, en die geweld van mensdom, en die swevende meeuwe wil vrede hou, terwyl die geroeste wrakke wil finaliteit vermom, dan denk ek aan jou. As die maan sy plek verloor, en een sirkel wit in die aandlig kerf, en een kers die romans van perfectie verwerf, dan is ek by jou. As jou wereld sonder asem na een antwoord eig, en lewe sy greep onder blauw verbuig, dan bly ek by jou.